Werk, eet, slaap. Genesis 2 vers 7 sê: Die Here God het die mens met stof uit die grond gevorm en in sy neus die asem van lewe geblaas. So het die mens 'n lewende wese geword. Die eerste en wesenlikste gawe wat die Here elke mens gee, is die lewe. Ons lewe omdat God se asem in ons is, iets van homself. Nogtans het ons so besig geword dat ons nie ten volle kan leef nie. Die lewe vlieg by ons verby in dae, weke en maande, jare. Ons werk, eet, slaap en herhaal. Nee, ons moet eenvoudig die lewe meer leef. Ons moet noodwendig meer oplettend wees oor dit om ons, meer teenwoordig. Ons moet intentioneel meer aandag gee aan die persoon wat met ons praat, die koffie wat ons drink, die donderwolke buite, die reuk van reën. Ons moet die lewe meer hoor, sien, ruik en proe, dit meer beleef, dit meer waardeer. Selfs die nood en behoefte moet meer tot ons spreek. Ja, laat ons intens leef. Kom ons bid saam. Goeie Gewer, dankie vir die gawe van die lewe. Dit eer U as ek die lewe ten volle leef en waardeer. Help my egter hiermee, Here, want ek is so besig, te besig. Amen. Die Here seën jou.